Yes, Henny het ook deur die mele van die lewe al gekom. So, hy het 'n boek geskryf, hy is nog besig om aan sy boek te skryf. Want die boek het nog nie by die happy ending gekom nie, hy is nou amper daar. Maar yes, maar ja, ontvang sommer, kom ek hoor net kort julle asem, moet ons die fans aansit of is hy reg? Is hy reg so, okay. Kan ek jou maar afneem? Kyk, ek hoop die geld wat jy my betaal het om hier gitaar te speel is die moeite werd gewees. Hy praat iets van 'n ekstra offergawe nou vir die paar woorde wat ek sê, so ek is opgewonde oor dit. Help jy hulle kyk weg nie. Môre julle. Ja, nee. My naam is Henny Prinsloo. En ek en Etienne en Irina kom met klompie jare saam. En, hey? Nee, hulle sien het aan die hare. Of van die min hare. Ek het 1990, toe skryf ek matriek. En plaasseun Ellis Raas. En die Here roep my Bloemfontein toe, Bybelskool toe. En ons het huisvriende gehad, en, of eintlik my ouers het huisvriende gehad in Sasolburg. En so net voordat ek Bloemfontein toe is, toe sit ons by hulle en kuier. En ek vertel toe vir hulle, jong, volgende jaar gaan ek Bybelskool toe en Agape en Bloemfontein. En hulle sê maar net hier om die draai, bly daar iemand en hy swat daar, ek dacht haas nie een manier nie. En hulle bel gou-gou, is voor selfoontyd gewees. En hulle bel en so rukkie daarna, toe kom maar so breker aangedraf. En toe sit hierdie breker. En dis waar ek Etienne die eerste keer gesien het. En die volgende jaar, toe sit ek op Bybelskool, en ek is toe eerste jaar en hy tweede jaar. En Irina het die volgende jaar gekom, toe sy eerste jaar en ek tweede jaar en Etienne derde jaar. En die Here het 'n manier om mense paaie te laat kruis. En daar sekere, hulle sê altyd, iemand kruis jou pad for a reason, for a season or for a lifetime. Betie keer dan kom mense oor jou pad en daar gebeur 'n rede en die rede is verby en ons paaie skei en of hulle kom vir 'n seisoen in jou lewe, en dan is daar ouens wat oor jou pad kom, en jy kan mekaar vir jare nie sien nie, en as jy mekaar die dag sien, dan tel jy op daar waar jy neergesit het, daai tyd. Ons het so groepie, wat nou nie so aktief is, nadat Jaco Hemel toe is nie, maar die knapse kerels groep, waar ons nou en dan gesels, ek en Etienne en Jaco en Henny Helberg, ons was twee Hennies op Bybelskool, is Henny H en Henny P, Henny Helberg en Henny Prinsloo, so ons het Henny H en Henny P geword, en, maar ja, ek kan nie onthou, was het my eerste jaar of die tweede jaar toe was ek en Etienne kamermaats, en hy, my eerste jaar, ja, toes ons kamermaats, en hulle het so'n ding gehad daai tyd, angels and mortals. Jy is iemand se angel, en jy moet vir hulle bid, en jy moet hulle bederf, en jy moet sulke goed, en dan's iemand anders weer jou angel. En ek en Etienne het so'n dubbelbed, dubbeldekkerbed gehad. Hy het onder geslaap, en ek het bo geslaap. En geld was skraps gewees daai tyd. Maar nou dink ek, ou, laat ons kyk hoe vaar bederfie is. En ons het 'n snoepie gehad. Ek kan nie onthou, ek dink dit was 'n Tex chocolate. En ek koop 'n Tex chocolate. En ek sit hom op Etienne se bed die oggend en ek sal uit. En die middag toe kom ek in die kamer, toe lê daar halwe Tex chocolate op my kussing. En so bietjie later toe gee ek vir hom 'n pakkie Smarties, so boksie Smarties, en die middag toe kry hy 'n halwe boksie Smarties. Hy moet daarom net so bietjie die bederfie proe, en toe ons
En toe ons huisvergadering het, toe het jy een uitvind, waar kom het vandaan? Maar die Here is goed, praat van een boek wat geskryf word. Ons allemaal wat hier sit is eindelijk bezig om een boek te skryf. En ek denk die belangrikste van dit is, baie keer, ek skiet nou uit die heup uit die, dis nie regtig waaroor ek wou gepraat het nie, maar ek voel net dis relevant. Baie keer dan skryf iemand een boek en hulle hele boek gaan oor hulle self. Weet, my boek se naam is Henny en ek is die hoofkarakter en ek is die hero, maar ek is die villain ook in my eie story. En as jy gaan kyk, Johannes, nee, kom ons begin by Matteus. Matteus het een boek geskryf en Markus het een boek geskryf en Lukas het een boek geskryf en Johannes het een boek geskryf en die boek se naam is Johannes. Maar as jy die boek lees, dan gaan hy oor Jesus. En ek dink, dis waar ons in ons lewe moet wees, met, weet jy wat, God is besig met my. Hy is besig, ons elkeen op 'n ander vlak, ons elkeen op 'n ander plek. Ek wil nie rarig oor my praat nie. Die Here kan jou vat waar jy is. Ek, waar ek hier staan, is deur twee egskeidings. En dan wonder jy, nou wat maak my so erg? En dan sien jy ander ou en hy is 'n knol, maar hy is 'n hele lewe lang getroud. Dis nou maar een van die dinge. Jy kyk na jouself en dink, ek is so sleg nie. Maar dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor God en hy het 'n plan en hy het 'n droom en hy het 'n... En binne in dit, maak die saak wat se golwe kom en hy kan nog steeds kom. Ek het nou, ek ken almal sy name hier, behalwe ek het joune vergeet nou. Nee, joune. Ek onthou hulle name. André. Nou kan ek eers onthou, ek wil nou iets gesê het oor dit wat jy gesê het net nou. Maar weet julle wat, die Here, wat net amazing is, ek weet nie wie van julle kan onthou op laerskool, hoërskool nie regtig nie, maar ek kan onthou op laerskool. Dan pauses, dan gaan die rugbyveld toe, gewoonlik staan daar twee ouens, en hulle het hulle self sommige aangestel, en of hulle nou gaan rugby speel, of sokker speel, of wat ook al speel, hy ouwens begin spannekies, en hy staan en hy roep eerst sy pelle, so, jy kom hier naartoe, en daai een roep sy pelle, en as die pelle klaar is, dan begin hulle kyk, okay, wie lyk vannacht, okay, jy is in my span, en weet nou, hoe voller die spanne raak, en hoe langer jy hier staan, hoe meer weet jy, okay, weet, jy vat nou nie eintlik die kriteria van hierdie ouwens nie. En nader aan, dan kom jy achter, oef, okay, dan kyk hulle en dink, okay, jy lyk nie so sleg soos hy nie, so kom jy dan nou maar. En jy is net te bly om span te maak. En op die ou end van die dag gaan hoop jy daar as ewige getalle, want as dit nie is nie, dan is jy die laaste ou wat oorbly wat nie span kry nie. En dan hoop jy maar vir volgende keer. En as jy span gekry het en jy was hieronder, dan speel jy jou hart en siel uit, hopelik beindruk jy genoeg, sodat jy volgende keer weer span kan haal. Nou ek noem het altyd sommer die, weet jy, al die span van die onwaarskynlik is. Het is onwaarskynlik toe jy kom staan het, dat jy span gaan kry, maar jy daarom span gehaal, en as ek terugkyk oor my lewe, dan, ek het baie keer gevoel soos, ek is op die span van die onwaarskynlik is. Iets wat Etienne nie sê nie, is dat ek het pakket gevat by die Bybelskool, ek het nie klaar gemaak nie. Maar het was ook omdat die Here aan 'n plan gehad het. Ons het so rukkie in 'n gemeente bedien,
Maar die Here se plan vir my was besigheid, dit was iets anders gewees. En as jy daar sit, en jy sien nie die prentjie nie, dis soos as jy 'n puzzle gaan bou. Jy gaan koop daai puzzle, die prent is hier voor op die boks. Maar dis net God wat met die vol prentjie voor hom sit. Ons sien 'n klomp stukkies, en as hy 'n stukkie kom insit, dan begin daai prentjie sin maak. Maar partykeer dan dink ek, okay, hierdie is sy plan. Hierdie is die prent. Maar in die tussentyd lê 'n magdom stukkies nog wat hy besig is om in te sit. Elkeen op sy regte plek. En ek voel sommer net vanoggend om te sê, as jy hier sit en het voel vir jou, Here, ek het nie 'n klou waarmee jy besig is nie. Party daar voel het nie eers of jy besig is met die plan nog nie. Ek het hier 'n plan gehad en nou lyk het anders, of die uitkoms van iets lyk anders. Hou moed, want die Here gaan op die ou end van die dag hierdie ding by mekaar bring, om vir ons te laat sin maak en te laat besef. As ek vandag, Etienne het net nou gesê, ek is 48, toe is ek 51, maar as ek vandag op 51, moet kyk waar my lewe is, en ek onthou op 20 en 21, toe ek op Bybelskool was, wat my verwagting was, dan is twee totaal verskillende prentjies, maar ek gaan niks verander om daarby uit te kom nie. Dis wat jy gesê het. Die Heilige Gees is nie 'n once-off event nie. Ons is in hierdie tyd waar die Heilige Gees, waar ons het gedenk, waar die Heilige Gees uitgestort is, en waar Jesus het gekom, toe sê hy vir sy disippels, weet jy wat, ek was elke dag saam met julle gewees, maar is vir my tyd om te gaan, maar ek stuur vir julle die Heilige Gees. Dis vir julle beter, wanneer hy saam met julle is, as selfs toe ek hier was. En dis waar die verskil in kom. Ons kan, ek sien so'n videokie van 'n klomp kinders, en jy kan regtig sien, daar's 'n aanraking van die Heilige Gees, en dis 'n belewenis, en dis trane, en dis al daai goed, en dis great. Maar as ek uitstap na daai belewenis, die Heilige Gees is nie hier vir Sondag, vir goosebumps en lekker voel, en ja, ons het goeie worship gehad, en dan stap ek uit, en dan hoop ek, wanneer ek weer by 'n selgroep is, wanneer ek weer in 'n diens is, dan kan ek weer 'n belewenis hê met hom nie. Hy is daar, hy is ons helper, hy is daar waar, as ek my budget moet laat klop, en ek sien die dinge knyp so bietjie, is hy daar, te sê, help. Hy is ons trooster, hy is baie meer as net die gevoel wat ek moet hê op 'n Sondag. En ja, so dis sommer net waarmee ek julle wil bemoedig. Ek hoop as die geld werd. Nee, het 'n grapje hoor. Ek, dis sommer wat ek op die hart het. Genuine. Toe, ek kan nie onthou hoe mooi was hulle nie, ek onthou net ons so rukkie terug met Jakkie se begrafnis, sit ek in terugdink aan ons tyd op Bybelskool. Wel, ek kan eintlik iets van Etienne ook vertel, maar nee, die studentehuis, as hy ingestap het by die voordeur, dan sit so groot eetsaal gewees, en so die tafels was daar waar ons geëet het, en dan was daar sommer so keier hoekie gewees, en dan had hy verskillende vleels, as hy deur die deur gegaan het, aan die buitenkant was waar ons kamers was, en as hy links gedraai, dan gaan die deur na waar van die meisies geblei het, en maar daar was ook 'n sitkamertjie gewees, waar ons partykeer gaan sit en keier het, en die een dag soek ek vir Etienne, en ek hoor sy stem daar aan die meisie se kant, maar ek hoor hy sing. En toe ek nou so instap, toe hoor jy net water splash, en ek hoor Etienne sing, en ek stap sommer daar by die badkamer in. Hy het lang hare gehad op daai stadium.
Ja, en ek stap daar in, toe sing Etienne in die sitkamer en Rutia bad. Maar ja, met Jaco ook, ons het op een stadium, het ons so EE drie kursus gehad, dan gee hulle vir jou so boekie, en daar is een klomp vraag in, wanneer jy evangeliseer op straat, dan het jy nou die boekie by die rand, en as jy dier die vraag gegaan het, en alles reg gedoen het, dan behoort jy uit te kom by, ek lei iemand na die Here toe. En ons het die kursus gedoen, en daai saterdag sê Jaco vir my, wil ek nie saam met hom gaan nie, ons gaan evangeliseer. Op daai stadium was ons baie heilig. En jy kry punte as jy sulke tipe goed doen. En ek en nou Jaco is weg en ons is na so woonstelblok toe. En dan loop ons van deur na deur en klop aan. En toe nou jy reg gekom by die meeste plekke nie. Maar ons klop toe aan die deur en dan maak een meisie oop. En sy en haar vriendin is daar. En ek groet haar. Ek sê, hoor, kan ons een paar minuut kry. Sy sê, jong, ons het getrek, ons is eindelijk bezig om uit te pak. En ek sê, maar jy kan ons nie sommer net help om uit te pak, nie. Het ons een voet in die deur daar, twee jong studenten manne en twee jong studenten dames. En Jaco was ook een jaar na my, so hy het al, ja, was meer geestelik seker. En in elk geval, ons kry een koffie en gesel so bykie en ek dag naderhand, ja, ek dink ons gaan nog een koffie hier kry vandag. En terwijl ek so staan en dink, sien ek Jaco al hy boekie van hom uit. Ek dag, ja, hy kan nie ernstig wees nie. En die volgende oomblik trek Jaco weg. Is u oortuig in die eie hart en verseker dat u verhouding met God reg is? Maar ek en hy gils is so stil, stom geslaan, en nou Jaco gaan net aan. As jy vandag tot sterwe sou kom, waar sal jy die ewigheid deurbring? Ons het nie nog een koffie gekry nie. Ja. Ja, nee, dankie. Het is kostbaar. Wat hy nou nie vertel nie op Nelspruit, het ons ook so van deur tot deur gegaan, Cornelis, het nie of die ene onthou, toe klop hy, en ek denk hy en Ben of iemand was saam, en die mense maak die deur op, en hy sê vir hulle, ons wil net bykie met julle oor die Here gesels, maar moet nie worry, ons is nie Jehova getuies nie, sê die mense, maar ons is. So, het jy weet dit onthou? Ja, nou op Bybelskool toe ons nou Hebreeus, nie was het, ja, Hebreeus geleer het, toe in Hebreeus, as ek sê, iets is nie, dit, wat het nie is, nie, sê jy loe, soos Hosea, loe ami, ek weet nie of julle al Hosea gelees het, en loe rogama, loe beteken nie, en noordeloos om te sê, toe hy daar ontdekking maak, sê van is prins loe, want jy voel hy baie afgehaald, dat hy nie een prins rarig is nie. Ja, nee, maar die Bybelskool, dit was goeie dag, en ek wil net endorse, wat hy nie gesê het, van die boek, Johannes, wat Johannes geskryf het, maar jy lees baie min van Johannes daarin, en hoe kostbaar is dit nie, so dankie, brother, Irina gaan het nou vir Gerrit ons rektor aanstuur, en so dan sal hy gekrit wees. Ek wil net ook sê, in my tweede jaar, toe was dit een moeilike jaar, want ons het daai lang, daai swaar CI vakke gehad, wat Amerika toe gestuur word, 44 assignments per vak, en dan het ons nog Grieks 2 en Hebreeus gehad, plus jy het nog al hierdie goedes wat jy betrokke moes wees. En toe sê iemand vir ons, met doem, die afsprake man, daai alles wat jy daai blaai, wat jy so invul, dit iemand het net, ek dink is Darita nog wat gesê het, hulle lees nie rarig nie. En dis die grootste fout, wat, en so is ek nie baie op een goeie plek nie, want yes, ek is moedeloos om al hierdie verskrikkelike goed te leer, en ek het nie te, en dan moet jy hierdie aanloop uitreikings, en jy moet dit, en jy moet dat,
by dit alles. Ek skryf sommer daar, ek was betrokke by KAM, ek was betrokke by die jeug, kan nie onthou eers waar oral ek betrokke was nie. En toe skryf ek nog hier onder, to be continued. En so 6 maande later toe het ek het noodoom die leierskap van Agape het altyd so eenmal in 6 maande met 'n student afspraak gehad, so eye to eye. En jou nou gemonitor en gecheck en alles, en die haal hulle daar uit my file uit, toe hulle nou daar blaai. Nou Doom het so oor sy bril gekyk, kyk hy so af, dan sê hy vir my, ek sien jy was betrokke, jy skryf hier, jy was betrokke by dit en by dat en dat, en dan skryf jy nog hier onder, to be continued. Kyk hy my so, hy sê, dit smaak vir my, jy was betrokke toe jy die ding geskryf het. Ja, maar in elk geval, julle is nou nie hier net om ouer al die bybelskooljare, maar dit is lekker om te gesels, dit vat my nou ver terug. En so, maar ek wil net gou vinnig voordat ek voor om Ben gee, ek sluit af met, nee, ek joke net, maar op die, ons het nou gesê die ding van vergifnis skep geleenthede. Vergifnis skep geleenthede. Nou, ek wil net 3 skriffies vinnig quoteer terwille van tyd, gaan ek het nie lees nie. Maar in Johannes 7 vers 37 tot 39, die bekende, quoteer ek woord vir woord so. En op die groot dag, die dag van Pinkster, wat ons vandag vier, het Jesus met 'n groot stem uitgeroep en het gesê, allemaal wat dors het, so die sleutel is dors. Dis nie, dit is verniet, maar jy moet dors hê. Stem jy saam. So is, iemand het eendag gesê, is verniet, maar nie goedkoop nie. So, allemaal wat dors het, kom en drink, en vanuit hom, ken julle die skrif, sal vloei strome van lewende water. Allemaal wat dors het, nie party nie, maar dan sê hy die volgende woorde, hy sê, en dit het hy gesê, aangaande die Heilige Gees, wat daar nog nie uitgestort was nie. So die kriteria is, ons moet dors hê vir die Heilige Gees. Stem jy saam, allemaal wat dors het. So dit is die belofte dat die Heilige Gees so strome van lewende water sal vloei. En dan 'n ander skrifie by dit rondom Pinkster is Handelinge 3 vers 19 tot 21 en ek quoteer dit ook net, maar gaan dit net vinnig sê, 'n beginsel wat Petrus preek en hy sê kom tot inkeer, die Engels sê repent, en dit was die boodskap wat Johannes die Doper, is die boodskap wat Jesus gepreek het, kom tot inkeer, en dan sê hy hierdie woorde, en tye van verkoking sal in jou plaas vind. Times of refreshing, sê gou times of refreshing. Nou wie van u het tye van verkoking nodig in jou eie lewe, in jou eie huwelik, in jou eie menswees, en so, as hy tye van verkoking, dit loop saam met dors, stem jy saam, allemaal wat dors het. So, die van u wat tye van verkoking, en hy noem daar 'n woordjie, hy sê bekeer julle, en dit is nie bekering, onthou, wat ons altyd sê, wedergeboorte is eenmalig, maar bekering is daagliks, stem jy saam, is 'n proses van verandering en vernuwing elke dag. Nou, elke keer, Paulus sê in 2 Korintiërs 3, elke keer, wanneer ons van iets bekeer, dan word sluiers van ons gesig afgelig, van ons oë afgelig. En hoe kosbaar is dit nie, dat dit 'n belofte is, elke keer as ons voor die Here kom en sê, Here, o, was jy besig met die video? Elke keer wanneer my hart verander, elke keer wanneer ek yield vir die Heilige Gees, dan kom tye van verkoking, dan word sluiers van my afgelig, stem jy saam. Nou daar is 'n skrif wat ek nou wil quoteer, terwille van tyd net quoteer, maar in Hooglied, excuse, praat die skrif hier nou, wat ons altyd sê, Hooglied is 'n roman, 'n profetiese roman van Christus en sy bruid. Nou verwys hy na Jesus as die gensbok. Ken jylle die gedeelte, dan praat hy van hy's wild at heart en alles. Maar dan maak hy hierdie stelling en hy sê, daar kom my gensbok en hy spring oor die berge en hy spring oor die heuwels, hy huppel oor die heuwels en hy is op pad na my toe. Maar hy sê, hierdie gensbok spring oor die berge in sy ywer en in sy ziel vir my. Maar dan sê hy hierdie woord, en dis 'n gruesome woord, hy sê, maar hier staan hy voor my tralies. Sê gesond met my tralies.
En hy sê vir my, kom. En hy kan nie oor die muur of die tralie spring nie. Nou, hoe is dit dat hierdie gensbok oor berge kan spring? En hy sê, die skrif sê, hy spring oor die berge. Maar hy kan nie nou oor die muur spring nie. Nou, ouwens, hy spring oor die berge, maar hy spring nie oor die muur nie. Nou kom ek het dit al baie verduidelik, maar nou kom, Henny was nou, en hoe kostbaar is dit nie? Hy sê, hy is nou al deur twee egskeidings. Hoopelik, hy is deur twee egskeidings. Nie sê, hy staan op twee nie. Maar, in elk geval, maar hy ou beleef nie by hom bitterheid nie. Maar weet jy wat, sê nou maar hier kom, en sê nou kan ploeg met 'n paar mense, hier kom Liana nou, en Liana is op 'n manier lelik met my. Wat doen ek? Ek sit 'n paal tussen my en haar, 'n tralie tussen my en haar, en ek hou haar uit om myself te beskerm. En dan kom Martin, en Martin doen iets wat my offend, en ek neem aanstoot, en daar kom 'n pilaar of 'n tralie. En so kom mense elkeen, en hulle sit offens teen my. En wat ek nie weet nie, is ek maak my tralies. Dis wat hy skrif sê, my tralies. En my tralies word later my eie tronk. En die ergste is, as jy deur die hele boek van Hooglied gaan lees, nie een keer kom hierdie gensbok, of die beminde, of die my koning, of Jesus, hoe hy beskryf word in op verskillende maniere in die boek Hooglied, kom die beminde nie een keer breek hy die tralies af nie. Inteendeel, hy sê, kom jy uit. So met ander woorde, dit is wat Handelinge sê, bekeer julle, sodat tye van verkoeking kan kom. Met ander woorde, waarvan bekeer ek my? Ek bekeer my van aanstoot. Ek bekeer my van die self opgelegde tronk. Wie het al die uitdrukking gehoor, self-inflicted pyn? Pyn wat ek self vir my veroorsaak, en dis wat hy sê, ek veroorsaak self pyn, en die Here sê, so is jy dors genoeg om uit die tronk uit te kom. Dis sy belofte, die lewende water sal vloei, dit is 'n belofte, tye van verkoeking sal kom. Nou, wat, met ander woorde, ek het hier drie goedes net gehoor vandag, wat keer dat ons God sien en beleef? So dis die eerste vraag. Die tweede vraag is, wat keer die tye van verkoeking? Wat keer tye van verkoeking? En die derde ene is, wat keer 'n geleentheid om God op die toneel te sien? Drie vrae, wat keer ons om God te sien en te beleef? Wat keer hierdie tye van verkoeking? Wat keer 'n geleentheid vir God om op die toneel, om God op die toneel te sien? En die stelling is ons eie mure. Ons eie mure maak my gevange en dit hou God buite. Dit hou my beminde buite. Ons eie self opgelegde mure, ouens, van aanstoot en hardheid en bitterheid maak dat ons God nie sien, sy heerlikheid sien nie. Nou, daar's 'n gedeelte, ek quoteer dit net weer, ook net 'n skrif, wat ek wil klaar maak en vir my ben gee, maar in Johannes 20 vers 21 tot 23 sê die Here Jesus 'n vreeslike ding, 'n vreeslike interessante ding speel hom af. Hoor gou hoe mooi is dit. Jesus blaas op sy disippels en hy sê, ontvang die Heilige Gees. Nou, dis waaroor Pinkster gaan, is ons ontvang die Heilige Gees. Maar wie van julle weet in daai gedeelte, wat sê Jesus saam met ontvang die Heilige Gees? Snaaks dat hy die twee goede so aan mekaar weef. Ontvang die Heilige Gees, en dan sê hy, en wie van julle weet wat daar staan? Ja, vrede vir julle, maar ja, yes. En hy sê, as julle iemand hulle sondes vergewe, dan sal hulle sondes vergewe word. As julle iemand hulle sonde teen hulle hou, dan staan dit teen hulle. Nou, sê gou saam met my. Met ander woorde, vergifnis en die blaas en die ontvangs van die Heilige Gees loop, daar's een of ander parallel tussen tye van verkoeking, die vervulling of die belewenis van God en vergifnis.
Stem jy saam? Jesus sê so, ontvang die Heilige Gees, maar in dieselfde asem sê hy, maar vergewe, vergewe. So daar is die, sê, dit loop soos 'n goue draad deur die skrif, die parallel tussen om te vergewe en te laat gaan, en die aanstoot te laat gaan en die tralie af te breek, en die Heilige Gees te ontvang, en die Heilige Gees te beleef. Nou kom ons lees net gauw, dan sluit ek hiermee af, blaai gesaam in myne Handelinge 7, ek weet jy ken die gedeelte, maar ek wil net dat jy eie oor het sien, Handelinge 7, nou ek geloof allemaal ken die verhaal, Handelinge 7 vers 55, nou hier so is Stefanus, en het hou daar was een gruesome ou in daai tyd, wie was die rofste ou van daai tyd, wie van julle weet, Saulus, hy die kerk vervolg, en net so by the way, ou Stefan is lekker om jou ook te sien, jong, van Kuruman af, goed, maar, hy sê hierdie woorde, maar hy, Stefanus, vers 55, was vol van die Heilige Gees, so dis die sleutel ouens, hy is vol van die Heilige Gees, en hy die oor na die hemel gehou, en die heerlikheid van God gesien, en Jesus, wat staan aan die regterhand van God, en hy sê vir my, kyk, ek sien die hemel geopen, en die seun van die mens, aan die regterhand van God staan, maar hulle het met 'n groot stem geskreeu, en hulle ore toegestop, soos een, dis nou die wat hom steenig, soos een man op hom afgestorm, en hulle het hom buite kan die stad uitgewerp, en hom gestenig, en die getuies het hulle kleren neergeleg by die voete van 'n jong man met die naam van Saulus. So wie was die aanvoerder van hierdie, om Stefanus dood te maak? Saulus. En hulle het Stefanus gestenig, terwyl hy die Here aanroep, en die Here, en gesê, Here Jesus, ontvang my gees. Maar hoor nou vers 60. En hy het op sy knie neergeval en met 'n groot stem uitgeroep, Here, reken hulle die sonde nie toe nie. En met die woorde het hy ontslaap. Wat was Jesus se laaste woorde of van sy laaste woorde, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Stefanus se laaste woorde, Here, reken hulle die kwaad nie toe nie. En met hierdie woorde het hy ontslaap. En die volgende vers, en Saulus het ook sy vermoording goedgekeer en daar het in die tyd 'n groot vervolging teen die gemeente van Jerusalem ontstaan ensovoorts. Vers 3, maar Saulus het die gemeente verwoes en in die huise gegaan en manne en vroue uitgesleep en in die gevangenis oorgelewer was. Hoor, Saulus was 'n visieus ou gewees, dit was nie, ek meen as ons lees vandag van Paulus, laasweek het ek gepreek oor Paulus en maar dis ons besef nie, kyk gou hier vers 9, hoofstuk 9 vers 1, wat sê hy so, maar Saulus wat nog dreiging en moord geblaas het teen die disciples, hoe was hierdie Saulus, hy het moord geblaas, hy het gedreig, hy was die aanvoerder en sê, maak hom dood, en hy hoor die woorde, hoor nog hoe mooi, en hy hoor die woorde, wat Stefanus vir hom sê, hom in die oog kyk, en hy roep na God, en hy sê, kyk vir Saulus, en hy sê, Here, reken hom die kwaad nie toe nie. Nou maak Saulus hom dood, en Saulus klim op sy donkie, en hy ry verder, en jy allemaal ken die bekering op die pad na Damascus, en Jesus sê vir hom hierdie woorde, en hy sê vers 5, 9, 5, en hy sê, Here, wie is hy? En die Here antwoord, ek is Jesus wat jy vervolg. Hy het nie gesê, ek is Stefanus, of ek is Jesus wat jy vervolg. Jy het nie vir Stefanus gevolg nie, jy het my vervolg. En die volgende woorde sê Jesus, dit is hard vir jou om teen die prikkels te skop. En die vraag vandag is, wat is die prikkels waarteen Saulus geskop het? Kom ek vraag gou vinnig, gou Pieter? Help my gauw, is eindelijk baie makkelijk, ek het dit nou gelees, Rudo? Ok, maar Gerrit? Yes, Saulus het heel tyd op die pad, toe dink hy, toe flits die beeld van Stefanus, wat die woorde van Jesus gesê het, as jylle iemand vergewe, ontvang die Heilige Gees, as jy iemand vergewe, dan sal het hom vergewe word.
En daai beeld van hierdie ou wat ek besig is om dood te maak, retaliate nie, inteendeel, hy sê, Here, vergewe hom. Dit was die prikkels, waarteen Saulus geskop het, en hy het probeer uitdruk uit sy gemoed, en gesê, bly hard, maar hy kon nie. En Jesus sê vir hom, Saulus, jy kan nie aanhou, om teen hierdie gesig wat jy gesien het van Stefanus, wat jou vergewe het, jy kan nie aanhou om teen dit te skop nie. Wow, en dit het sy bekering gebring. Die saad van vryspraak. En die thema was, van vandag is, vergifnis skep geleenthede vir God om te werk. Dit skep 'n geleentheid, as ek vergifnis, as ek uit tralie verwyder, skep dit 'n geleentheid. Stefanus was een vol van die Heilige Gees, en hy het vergewe en hy het 'n geleentheid vir God geskep. En hy het 'n geleentheid vir God geskep om die grootste apostel te red. En wie is die ou wat jou die seerste maak op die oomblik? En wie is die mense wat die tralies om jou gesit het, of jou gemaak het, dat jy die tralies sit? En die oomblik is ek vandag, as jy vandag daai tralie, en onthou ek het begin om te sê, jou beminde spring oor die berge, maar hy spring nie oor jou eie muur nie. Ek moet daai tralie verwyder, en dit is in my vermoë, wat is my opdrag om te vergewe. Ek sluit af met hierdie woorde, tye van verkoking is 'n belofte van God. Tye van verkoking is 'n belofte van God, ouens. Maar vergifnis is die ideale operasietafel waar hierdie verkoking kan begin. Vergifnis, vryspraak, is die ideale operasietafel waar God kan werk vandag in jou lewe, in my lewe, waar hierdie tye van verkoking kan begin. Wat 'n challenge vandag, en ons gaan nou lekker nagmaal gebruik, en wat 'n voorreg is dit om op Pinkster Sondag nagmaal te gebruik en die Here te sê, Here, ek wil vandag tralies uitpluk uit my lewe uit. Amen, of balke uit my eie oë uit verwyder. Amen. Dankie om Ben. Kom. Yes. Wat 'n voorreg dat ek sal later vir julle sê wat so kosbare opoffering oom Ben al altyd maak om in die oggende bietjie dag van van Kimberley af te ry. Maar dankie oom. Ja, baie dankie Deen. Man, ek vind dat ek nou bietjie skaam mee te staan, so oom man, so ek wys die oom man hy gepraat het. Maar ek wil net iets met julle deel vanmôre. Ek is geneig om altyd ander mens se probleem raak te sien en daaroor te praat. Baie jare gelede het ek 'n maat gehad wat saam met my gewerk het. Baie, baie goeie ou. Mooi mens. Maar hy het 'n groot probleem gehad. Hy het die drank het om bietjie geboelie. En een oggend, ek het gewoond om sonoggend terug op te staan en dat ek my sonoskoolles voorberei wat ek die kinders aangebied het altyd die voorraad gehad om saam met Rien, pa en ma in hierdie kerk, in hierdie saal sonoskool te hou. Dit is nie van besprake nie, maar een oggend het sit ek daar en ek is bezig om die les voor te berei wat ek graag voorbereid om net oor te gaan. En ek hoor, ek bly onder die plotie so. En ek hoor, ek kar stop by die kant en ek gaan uit. En dis so kwart oor 6 die oggend. En hier kom, sy naam is Oudes aangerui. Ek sê, Oudes, hoe kom jy so vroeg in die oggend op my spoor? Hy sê, nee, ek wil net weer, waarom gaan jy kerk? Ek sê, wil jy kerk toe kom en wat? Hy sê, ja. Hy sê, maar ek het nie ordentlike hemp en een das. En ek sê, maar dis nie probleem nie. En ek het een baaikie, niks nie, maar vergeet die baaikie. Ek het een hempie wat bietjie groot is van my, ek gaf jou het geep, hy sê, pas, en ek geef my das. En toe rijd, toe sê ek vir my, ek sê vir jou, voor die kerk wacht.
sy sal met jou ingaan. En so 10 voor die kerk begin, stap ek buitenkant en ek wacht vir hom. Nou, deze dag nie op nie. En dan is het 3 minuten voor 10 en ek sien, nee wat, deze gaan nie op dag nie. Maar, ek sien na, kom my aangerei. En ek kom toe en ek sê, kom ons gaan sit, en ons gaan sit achter in die derde bank van achteraf. En nou deze het dan dachtig geluister naar die preek. Hy doen nie sy, wat is het naam, anyway, hy was nog nie gewees, en hy luister naar die preek, en hy sit so in dachtig, en toe die dominee die sien uitspreek, toe stuit deze nog steeds, ek sê van, deze is klaar. Dit is ons klaar, ek sê, ja, maar hy is so aandag gegeen aan die preek, dat hy nie gehoord die preek aan sê, was het nou, dit die einde van die preek nie. Maar die ironie van die saak is, toe ons daar uitkom, toe vraag iemand, vir Tannie Dorothy, wie is daar die boemelaar, wat laatst binnengesit het? Jy weet, een mens is geneig om die kwaad raak te sien in een ander mens, voor die die mooie raak sien. Maar dit is nie, waar het gegaan het, die ding is dat Oudes was soekend geweest, want net 3 weken daarna is oorlede, toe die drank sy tol geëis. Maar let my nou, aan die verhaal denk van koning David, wat is lees in 2 Samuel. Koning David was koning van Israël geweest, om al weet het, en het de koning Saul opgevolg, en ons weet allemaal dat as wanneer koning van een ander familie nou die troon oorneem, dan word die vorige koning sy familie uitgewis. En dat word doodgemaak. Maar dat was nie Dawid se traditie gewees nie. Toe Dawid koning geword het, toe roep hy sy ambtenaar een dag saam, hy sê, is daar nie nog een familielid van Saul wat nog lewe nie? En toe kom daar iemand naar voren met die naam van Siba. En Siba sê vir hom, ja, daar is. Maar hy is gebreklik en sy 2 voete. En koning David brood sê, en hy sê, nie genaal die gebreklike man nie. Of hy sê nie, die man is nie welkom in die paleis nie, want hy is nutteloos in die paleis nie. Hy sê, genaal hom. En Siba gaan haal van toe vir Mephibosheth. En dan kom ons stel onszelf voor, hierdie prentjie voor, dit is etenstijd in die paleis. Die etenstrok lei, koning David neem sy plek in, aan die hoofd van die tafel. Dan kom Amon in, neem sy plek in. En dan kom Tamar. Sy weelskone dochter, excuse. En dan kom Absalom met sy lang zwarte haare, sy haar, neem sy plek in. En dan kom Salomo, briljante Salomo, die troonopvolger, en neem sy plek in, en so neem allemaal hulle plek in. En dan wacht hulle. En dan hoor hulle, klap, klap, klap. Hy kom Mephibosheth met sy kirke en sy voete wat sleep. En neem sy plek in. En hy kan ons self vraag, wat vertel hierdie verhaal van ons? Die sonde het ons, kon ons maar sê, gebrek gemaakt. En ons hemelse Vader het ons nie afgeskryf nie.
Hy het ook iemand gestuur om ons te gaan haal, om in het paleis te bring. Hy stuur vir Jesus. En Jesus het gekom en sy mense het hom nie, wou hom nie herken nie en hy maak hom dood. Maar die graf het hom nie, daar hou nie, hy het opgestaan. En dan, nadat hy opgestaan het, het weet was hy die verskyn tussen baie mense en dan het hy opgevaar hemel toe. Maar voor hy opgevaar hemel toe, het hy belofte gemaak. Hy het gesê, ek gaan vir julle iemand stuur om julle te lei. En hy stuur vir ons die Heilige Gees. Om ons wat op pad is, pelgrims wat bereis is op ons lewenspad te lei. Ons het vandag as ons na in die moderne lewe na plek toe gaan ons en ons ken in die pad nie, dat ons het islamese sê, GPS, dat is een stem vir jou, draai rechts of draai links, is verkeerd. En soos die Heilige Geest binnen ons, hy vermaal ons en sê, hier is nou die verkeerde pad. En Jesaja het 30:18 staan, daar staan hier, sy stem hoor en sê, hier is die pad, wat jy moet volg. En so het die Heilige Geest gekom en ons kon woon, soos André Vermoorde ook gesê het, en het hier gesê het. Hy het binnen ons kon woon om ons te lei en te vermaal en by te staan op ons levenspad. En dan die wonderlijke voorreg wat ons het vanmorgen is, dat die Jezus nie kyk na ons zwakheid nie. Hy sê nie vanmorgen vir kom ons sê, maar hy sê nie gaan roep vir Dees, die alkoholist nie. Of gaan roep vir Ben, wat ook al. Hy noem ons nie meer op ons zwakheid nie, hy noem ons sy kinders. En ons kan vanmorgen met een dankbaar hart aan die tafel aansit en sê, dankie Here, dat hy ons opgeroep het na u huis toe. Dat ons vanmorgen aansit aan die tafel van die Here. Hemel Vader, ons is dankbaar vanmorgen vir die voorreg wat ons het, dat hy ons nie as wese agtergelos het nie. Dankie Here dat hy die Heilige Gees gestuur het om ons te lei op ons lewenspad. Maar liewe Here, ek wil vanmorgen bely dat ons baie keer in my lewe, Here, dat ek die Heilige Geest bedroef. Want Heere, wanneer ek verkeerd doen en verkeerd optree, wanneer ek my naaste benadeel, wanneer ek kwaad praat of neersien op mense, dan bedroef ek die Heilige Geest. En Heere, ek wil vanmorgen vergifnis vraag en dit ons sal help dat ons sal luister na die stem wat ons elke dag vermaan. Soos jy het gesê het, Here, ons moet elke dag tot bekering kom. Ons moet nie denk nou, ons het vir Jesus aangeneem en die woord sê, elke die naam van die Heer aanroep sal gered word. Ons roep jy aan, Heer, en nou is ons gered nie, nee, Heer. Jacobus sê, we staan die duivel en is dat vir jou wegvlug. Maar daar is ook een voorwaarde, onderwerp jylle aan die Heere. En Heere, ek wil vanmorgen bid dat hy vir my, vir elkeen van ons, wat vanmorgen hier sit, genadig sal wees, dat ons sal gehoorzaam wees aan die woord, ons leven onder boose tyd, Heere, maar dat ons lig sal skyn, elke dag. Ons dankie vir die gemeente, ons dankie vir Etienne en Irina, dat die voorgang, Heere, ons bid, dat die
seën van die Here op hulle sal rus op hulle bediening. En ook vir hom Here wat vanmôre hier saam met hulle is. Vader, seën elke woord en elke gedagte wat hulle bring, zodat u gedagtes in u woord sal wees. Vol van die Heilige Gees, soos die Stefanus van ons. Dank u Here dat ons vanmôre ook die voorreg het om hier aan te sit in die tafel. Ons u daarvoor. In Jesus' wonderlijke naam. Amen. Sê my oom Ben het my in die week met my gepraat, toe sê hy wil het so'n bietjie anders doen vir oggend. Maar toe het hy gevra of ek en Irina hiervoor kan kom staan en sy gaan die brood sê, dan maak jou mond oop, dan sit ons dit in jou mond en nee, ek joke. Maar so, lees my vir ons ietsie speel en kom staan hiervoor. So, so ons wil julle bedien vir oggend, is eintlik wat op oom Ben se hart is, om julle sommer net bietjie te bless. En sommer net blessing oor elkeen uit te spreek, en as ons klaar is, sy idee nie gevra, is of ons afsluit, denk julle nie, hy moet meer vir ons kom kuier nie. Jy moet sien hoe, hulle maak allemaal so, nie ek, hulle bedoel eigenlijk, wanneer laas was jy hier? Yes. Ek kan sêker om hier afsluit. Ek ben net gevraagd, as jy oor die brood en kom ons bid so minuut eers. Vader, wat een geweldige, ongelooflike voorreg is dit om vandag te weet dat ons kan deel aan die tafel. Dankie Here dat toe Jesus die eerste keer die nagmaal bedien het, het hy gesê dat doen dit dikwels ter nagedagtenis. En dankie dat ons vanoggend so minuut kan kom en sê Here ons al so minuut vandag gedenk die grootsheid van lewe wat u binnen in elkeen van ons gesit het, die grootsheid van sommer net wat u vir ons gegee het, onverdiend, Vader, die ongelooflike unmerited favor wat ons kan ervaar, maar Jesus het nie net gekom dat ons lewe en oorvloed kan hê nie, maar waar ons vandag dink aan die uitstorting van die Heilige Gees, dan weet ons, Vader, soos die skrif sê, het ons nie as wese agtergelaat nie, maar het vir ons gelos, het vir ons bemoedig, het vir ons gegee, ook without measure, die Heilige Gees. En dankie dat dit vanoggend ons deel is, Vader. Dankie dat ons vanoggend is, ons hierdie tafel gebruik, Vader, dat ons kan sê, Here, dis nie net die lewe wat ons deelagtig is nie, om Ben het so mooi uitdrukking gebruik, die GPS is binnen in ons. Dankie Here, dat het ons nie gelaat om in die duisternis te tas, of om onseker te wees nie, maar het vir ons een seker wete gegee. En ek wil amper bid, Vader, soos wat vanoggend se brood en druiwesap deel word van ons spysvertering, deel word van elke sel vandag, mag die rigting wat u vir ons het, en nie het gepraat van die legkaart, mag die ons deelagtig wees, Vader. Mag ons dit vir oggend ten volle embrace en mag ons sommer net al ons krone in die stof neerwerp en sê, Here, ons is hier om net u te aanbid. Mag ons boek gaan oor u, nie oor ons eie poging. En Jesus, nou, word u verheerlik sommer net in ons saamwees, word u verheerlik in die fellowship net met hierdie heilige sakrament wat u vir ons gelos het, want daar soveel krag is, Vader. En mag harte verkoek word volgend. Mag elkeen van ons die vermoë hê om, wil ek sê in hedendaagse terme, die palissade rondom ons af te breek, sodat u kan binnekom. In Jesus' naam. Amen. Heren, ek wil ook nie dankie sê dat ek dink allemaal van ons wat hier is, is in een of ander manier in my vie boos het.
wat krepel en onwaardig voel om aan die koningse tafel te sit vandag. Laat ons vandag, dankie dat ons met vrymoedigheid kan kom en soos Irina gesê het, so dikwels, dat ons vanoggend aan die tafel kan kom en gewelkom word deur die Ewige Koning in Jesus naam. Amen. Jesus. Voordat ons bid, om Bennet ouder gewoonte ietsie moois geskryf het, Alma net vir ons gaan lees, kom ons maak sommer ons oë toe, dan ontvang ons dit. Here, onze Here, hoeveel majesteit is U naam op die hele aarde? U heerlijkheid is hoër as die hemele. Ons wil U prijs met alles wat binnen ons is. Ons wil U heilige naam prijs. Ons sal nooit U goeie daad vergeet nie. Dankie dat U al ons sondes vergewe. Dit is U wat ons genees van al ons siektes. U verlos ons van die dood. U bekroon ons met liefde en medelee. U vul ons lewe met goeie dinge. U vergeld ons nie volgens ons oortredings nie, want so ver as die ooste van die weste is, so ver verwyder U ons oortredings van ons. So groot is wat die afstand tussen hemel en aarde is, so groot is die onfeilbare liefde vir ons. Kom ons loof die Here vir sy magtige dade, vir sy eindelose grootheid. Ons wil U prys vir so lank as wat ons lewe, want U regeer vir ewig. Waardeer hom altyd so. Dankie. Ja. Ja, hoe kosbaar is dit nie? Is jy bewus van die Here se liefde en sy verkoeking, bemoediging? En mag die Heilige Gees, net voor ek vir jy nie vra om te bid, mag die Heilige Gees, soos jy nie ook gesê het, elke dag, die hart verkoek in Jesus naam. Jezus, sal jy sommer vir ons een van die goeie gebede van jou kom? Ek... Oh, brother, dankie julle, ek wil sommer vra, wie is lief vir Jesus? Kan ons anders sien? Ok, wie is lief vir Judas? Ons toets lê nie in hoe lief ek vir Jesus is nie. Dit wat ons nou gedoen het, hy het dit gedoen vir Judas. Hy het dit gedoen vir elkeen van ons, nie so oulik soos wat ons nou is, dat ons hom ken nie. Maar het ons lief gehad voordat ons hom aangeneem het, voordat ons hom geken het. Dis maklik om vir so eister lief te wees. Het is moeilik om vir die ander ou, hy het gepraat oor vergifnis, en ons kan baie maklik koppe was, maar ons is geroep om voete te was van die een wat ek voel my verraai het, dan raak hierdie reel. Amen, ek beklei mooi. Die geweer, dit wat hy nou sê, staan in die Bybel. Toe Jesus het met die doel langs Judas gaan sit in die laaste nagmaal en hy het gesê drink almal. Judas het bygesit en hy het vir hom ook gesê drink uit dit my vergifnis. Hy het gesê hierdie bloed spreek vir my vergifnis. En hy het vir Judas aangebied en gesê drink. Jesus. Dankie. Die wat kan staan, kom ons staan sommer net saam asseblief. Kom ons bid. Vader, is vir ons 'n voorreg om vanoggend hier te staan en vir U te kom sê dat U 'n goeie God is en dat U 'n goeie Vader is. En dankie dat ons vanoggend weet U hart is vir ons. Dankie dat die woord sê nog voordat ons U aangeneem het, het U ons aangeneem. Dankie dat die woord sê so lief het U die wêreld gehad, dat U Jesus gestuur het. En Jesus, dankie dat U so lief was vir die wêreld, dat U bereid was om te kom. Dankie dat U lewe kom neerlê het. En dankie dat U terug is na die Vader toe en voorspraak vir ons is, maar dat U
die Heilige Gees gestuur het om hierdie wandel van ons op aarde saam met ons te kom stap. Dankie dat U by ons is, Heilige Gees. Dankie dat U ons kom lei in alle waarheid. Dankie dat U nie net op 'n Sondag beskikbaar is of wanneer die gevoel daar is, of dankie dat U elke oomblik van elke dag daar is, dat U ons help om ons wandel deur hierdie lewe, elke voetstap terug. Dankie Vader dat die woord sê, dink oor ons, en wanneer U aan ons dink, dan is die gedagtes wat U oor ons dink, goeie gedagtes. Gedagtes van seën, gedagtes van voorspoed, wat vir ons hoop gee, dat ons 'n hoopvolle toekoms in U kan hê, elkeen van ons wat hier staan. En al voel dit op sekere stadiums nie, Here, die goed maak nie vir my sin nie. Dankie dat ek kan bid, Heilige Gees, dat U regtig vir elkeen net sal kom wys en kom lei en sommer net die prentjie, die puzzle laat sin maak. Ons eer U omdat U so goed is vir ons. Dankie dat ek elkeen wat hier staan net kan seën. Waar ons uitgaan hierdie week, dankie Vader dat U alreeds in elke situasie is wat dalk moeilik is. Dankie dat U die een is wat wat vrede bring. En ek wil elkeen hier seën met God se vrede in Jesus naam. Amen. Blessings, liefie julle.